Selfs wanneer dit donker is om jou en dit voel asof niemand jou raak sien nie en jy vlug vir jou verlede en jou omstandighede, is die Here nog steeds besig om met jou te praat. In die oggendure wanneer jy wakker word, wanneer jy kyk na die horlosie en jy sê dis nog vroeg in die oggend, nog diep in die nag, dan kom die Here en hy praat met jou en jou nuuskierigheid lei jou na die Here toe. En in Moses se tyd was dieselfde gewees. Moses het gevlug nadat hy 'n fout gemaak het en iemand doodgemaak het, het hy gevlug uit Egipte uit en hy het gaan woon in 'n vreemde land. En terwyl hy die skape opgepas het, het daar iets besonders gebeur. En ek wil dit vir jou gou lees in Eksodus die 3de hoofstuk en ek wil vir jou daardie vers daar lees, vers 4. Hy sê: "Toe die Here sien dat hy nuuskierig naderkom, roep God na hom uit die doringbos en sê vir hom: Moses, Moses, en hy antwoord: Hier is ek." Nou ek wil vandag vir jou sê, die Here steek vandag 'n doringbos aan die brand vir jou. Hy maak jou nuuskierig en hy trek jou met koorde van liefde. En wanneer jy sy stem hoor, wanneer hy met jou praat, sê vir die Here: Hier is ek. Sê vir hom, te midde van jou chaos, te midde van jou stryd, dalk is jy in 'n donker situasie en jy voel dat die byl is oor jou kop, dat jy vandag sal weet dat die Here is by jou. Die Here se krag is saam met jou en dat hy met jou praat en hy vir jou sê: Hier is ek. En dit sal vandag vir jou so kragtig wees, in stilte, in hierdie omstandighede, wanneer dinge so onbeduidend lyk, wanneer dit lyk asof dit net nie moontlik is nie, kom praat die Here vandag met jou. Hy vat jou hand, hy lei jou, hy vat jou verder as wat jy ooit in jou lewe kon gedink het. Moses het gedink hy gaan nêrens uitkom in sy lewe nie. God het Moses gebruik om sy volk te bevry en die Here gaan jou gebruik om bevryding te bring in situasies. Die Here gaan jou gebruik om oorwinnings te bewerk. Die Here gaan jou gebruik om van krag tot krag en oorwinning te gaan. Dit voel nie so nie, dit lyk nie so op hierdie stadium nie, maar die Here sê: Ek sien jou raak. Want jy sien, God gebruik jou in hierdie omstandighede. Hy steek 'n bos vir jou aan die brand, sodat jy weer in blydskap kan begine beweeg. En vandag is hierdie woord die bos wat aan die brand steek, wat sê: Ek praat met jou, sê die Here. Ek deel met jou, ek roep jou, ek sien jou raak. Kom na my toe. En as jy sy stem hoor, sê vir die Here: Hier is ek. Ek is George van 3minutekerk.co.za. Mag 'n wonderwerk ook vandag vir jou gebeur. Ons Hemelse Vader, ek dank U vir die wonderwerk wat U vandag vir ons beplan. Ek dank U, Here, vir die mooi wat vandag gaan gebeur. En ek dank U, Here, dat ons daarop kan sê: Hier is ek, en ons U kan volg in Jesus naam. Amen. En God bless jou.